baie welkom aan KruisKidz hierdie week. Ons is so bly ons kan saam met jou wees nog steeds. Selfs dat ons nie kan by mekaar kom by Lewende Woord en KruisKidz tent, ons kan so kommunikeer, of ek kan ten minste, en ek sien so uit dat ons weer by mekaar gaan kom. Ek wil baie welkom sê vir die maatjies vir die eerste keer dalk kyk of saam met ons by KruisKidz is. Baie welkom. En dan natuurlik ons verjaarsdag maatjies wat ons 'n groot dis 'n groot ding vir ons elke week om vir julle te sing en ons is jammer ons kan nie dit doen maar ons vier saam met jou. So baie geluk. Ek wil julle net herinner aan die tema vir waarmee ons besig is en dit is mense wat 'n verskil maak in hulle beroepe. Mense wat vir Jesus uitleef en ons gaan aan met dit vir die volgende ruk en vandag praat ons oor die visserman. Die vissermans het eintlik 'n baie belangrike deel in die Bybel gespeel. Vandag nie so baie, ons hoor nie baie van hulle, alhoewel ons eet nog vis, so hulle is daar en hulle vang nog vis in ander maniere, maar ons het nog vissermans. Maar vandag wil ek bietjie met jou praat eintlik oor 'n visserman vir Jesus te wees, 'n visserman vir mense te wees en hoe doen ons dit? Maar eerstens wil ek jou vra, het jy al gaan vis? Ek weet, eintlik baie van julle weet wat is hierdie twee goed, 'n visstok en 'n net. En julle het baie keer vir my kom sê, Tannie, ek het so groot vis gaan vang. Tannie, ek kan nie wag, ons gaan vis gaan vang. En ek weet julle is opgewonde oor hierdie. So, kom ons gesels bietjie oor dit. In die Bybel het hulle 'n ander tipe visnette gebruik. Dit was nie so, dit was in baie groot nette en bote. En dink bietjie aan Finding Nemo. Het julle al daai DVD gekyk of daai fliek waar daar was 'n boot en 'n groot net en dit is hoe Nemo gevang was. Dit was bietjie meer van daai prentjie wat hulle gedoen het. En die vissermans was mense wat hard gewerk en hulle het lang ure op die bote gesit en visse gevang. In die tyd van die Bybel wil ek jou 'n bietjie agtergrond gee. Daar was rabbis en die rabbis het 'n belangrike werk gedoen en mense het hulle baie hoog in ag geneem. Hulle het hulle kinders gestuur en die rabbis het vir hulle geleer hoe om die Bybel te leer en hulle moes dit baie ure doen en opsê. En ek weet, ons het die laaste paar weke net die boeke van die Bybel begin leer en dit het ons al 'n lang rukkie gevat. En ons is nog nie eintlik halfpad. So julle kan dink, dit was 'n lang werk en daar was baie min kinders wat dit kon doen, baie min. En daai kinders het aangegaan en saam met die rabbis gestap en die Bybel sê die stof van hulle voete het letterlik op die kinders gebly. En dit is hoe naby hulle saam met die rabbis geleef en geleer om ander te leer. Maar die res moes teruggaan en iets doen. Hulle moes 'n werk kry en baie keer het hulle dieselfde werk gedoen as wat hulle ouers gedoen het. En dit was om brood te bak of vissermans te wees en so iets. En dit is waar ons storie inkom met Jakobus en Johannes en Andreas dat hulle was vissermans. En hulle het lang ure, soos ek sê, vis gevang, maar hier het iets uitgestaan in Lukas 5 vir my. Die Bybel sê, hulle het vis gevang en dan afgeklim en hulle bote gelos en dan hulle nette gaan was en skoonmaak en regmaak. En dit sê vir ons iets van verantwoordelikheid. Hulle het so mooi na hulle nette gekyk. Ons weet dat daar's plante en algie en seker goed wat vas in dit en selfs dat die nette geskeer het, dat hulle dit saam weer vasgemaak. En dink net bietjie, as daar visse was, so baie visse en groot visse en daar gate in die nette was, daai nette sou net oopgebreek en daar gaan daai visse weer weg. En hulle het dit gaan regmaak en teruggekom en die Bybel sê vir ons in Lukas 16 vers 10, die wat getrou is met klein goed, sal ek vertrou met baie. So dit sê van verantwoordelikheid, as jy getrou is met klein goed, met jou goed oppas, jou goed bære, jou skoolgoed, jou klere,
die goed by die huis, gaan die Here vir jou baie meer gee en buite jou huis en jou familie. En dit is deel van om te wees van visse van mense. Ons is almal gekies om vissers van mense te wees, maar nie almal doen dit. En daar's 'n paar redes vir dit. In Lukas 5 dit sê weer, dit leer ons dat ons moet luister en gehoorsaam wees. En ek glo, as ons nie kan luister of gehoorsaam wees, gaan die Here nie met meer vir ons kan vertrou. Simon het saam met Jesus op die boot gesit. En hy was seker moeg, hy het die hele dag vis gevang en niks gevang. En Jesus sit nou langs hom en hy sê vir hom, weet jy wat, gooi jou net daar, so bietjie verder en dieper. En ek dink, Simon het gedink, ek dink ek weet wat ek doen. Ek het baie ervaring met hierdie en ek doen dit die hele dag, maar hy het niks gevang. En hy het gekies om te luister en toe sy net gegooi en wat het gebeur? Die Bybel sê sy hele boot en sy net was vol visse. En dit leer vir ons dat dit is so belangrik om te luister. Dat ons, as ons luister, kan ons ook gehoorsaam wees. En gehoorsaam gaan saam met jou gesindheid. Ons kan iets doen, omdat ons mamma en papa sê, jy moet dit doen. Maar as jou gesindheid nie reg is, gaan jy dit nie uit jou hart uit doen. En dit is wat Jesus wil hê, dat vissers van mense moet wees. Dat hulle dit uit hulle hart uit doen. Dat hulle 'n liefde het in hulle harte vir Jesus en vir mense. En dis hoekom hy vertrou ons met meer dinge en meer om te doen. Ek wil vir jou 'n geheim vertel. Jesus wil wonderwerke deur ons doen, deur ons lewens. Maar as jy nie gehoorsaam is met die klein goed en luister na die klein goed, gaan jy nie hoor as hy vir jou sê, doen dit vandag, om daai wonderwerk te sien. En die rede dat ek dit sê, is dat jou mamma en jou pappa praat in 'n harde stem, of 'n duidelike stem, en sê vir jou presies wat om te doen. Maar die Heilige Gees en Jesus praat in 'n sagte stem. En jou ore moet mooi oop wees, dat jy kan hoor daai sagte stem, en wat in jou hart hoor. So, hoe doen ons dit? Hoe hoor ons dit? Hoe leer ons om te luister vir daai klein stem? Ons sit die woord van God in ons harte, die Bybel. Soos ek elke week vir julle sê, dat hierdie boek is die belangrikste boek. Die Bybel is die belangrikste boek wat jy kan lees, omdat dit gee vir jou alles wat jy vir jou lewe nodig het. En dan is dieselfde met gebed. Gebed, ons weet, is soos met Jesus te praat. Enige plek, enige tyd. Jy hoef nie nou te gaan sit en jou oor toe te maak en jou handjies vas te maak. Jy kan enige tyd met hom te praat, soos jy met jou ma en pa praat, dat dit kom uit verhouding. Ek wil hê jy moet bietjie dink aan 'n nuwe verhouding met 'n maatjie wat jy miskien onlangs ontmoet het. En dis bietjie ongemaklik in die begin. En jy weet nie wat om te sê, maar die meer wat jy speel, die meer wat jy praat, die meer wat jy gemaklik raak, die meer wat jy praat. En dis dieselfde met ons verhouding met Jesus. Die meer wat jy dit doen, die meer gemaklik wat jy raak om meer met hom te praat en meer vir hom te sê. Van nou sal julle visse van mense wees. Wat beteken dit presies? Dit beteken dat ons deel die evangelie met mense. En basies, dit is om mense te sê, wat het Jesus op die kruis vir jou gedoen? Wat is die hoop wat hy gee vir ons? Die ewige lewe, en alles wat saam met sy bloed, wat hy vir ons, as hy doodgegaan het op die kruis, alles wat hy daar gedoen het, is die evangelie. Jou lewe moet 'n voorbeeld wees van dit. Ek wil vir jou gou hierso lees. Lukas 15 sê, hulle was verbaas. Hulle was verbaas in wat hulle gesien het. En dit sê vir my dat dit praat oor geloof. Geloof, ons weet, beteken, of dit is iets wat ons nie kan sien. So Jesus roep ons om vissers van mense te wees. Wat beteken dit presies? Dit is om die evangelie te deel. En dit is basies, wat het Jesus op die kruis vir ons gedoen? Sy bloed gedeel, dat dit dek alles, alle siekte, alles wat ons deurgaan in die lewe. Ons moet dit met mense deel en vir hulle sê, hier's hoop, hier's lewe, ewige lewe met Jesus. En dis hoekom ek deel dit met jou.
En Lukas 15 sê dit, hulle was verbaas. Hulle was verbaas van al die goed wat hulle gesien, al die wonderwerke wat Jesus gedoen. En ons weet, ons het nou 'n wonderwerk nodig, en op die hele aarde is daar 'n probleem, 'n siekte, en mense kan nie sien die ander kant van die siekte, maar Jesus weet al klaar, sy bloed het klaar dit gedek, en dit is die hoop wat ons vir mense gee. Ons geloof dat ons kan nie nou sien, maar ons glo in ons hart dat Jesus is ons antwoord. Lukas 5:11 sê, moenie bang wees nie. So ek wil vir jou sê, dit staan nie in die Bybel, moenie bang wees nie. Jesus het geweet, daar gaan tye wees waar ons gaan bang wees, onseker wees, maar hy het gesê, ek is saam met jou. En selfs as jy moet die evangelie deel met iemand, en sê wat het Jesus op die kruis gedoen, dis nie 'n maklike ding om te doen, om vir ander mense te sê, weet jy wat, glo jy in Jesus? Wat dink jy het hy gedoen? En om daai te deel met hulle, dit sal jou bang en ongemaklik maak. En hy weet dit, en dis hoekom hy sê, moenie bang wees, deel dit, dink bietjie aan hierdie. Miskien is jy die enigste persoon wat met daai maatjie gedeel het, dat Jesus is die enigste way, die enigste antwoord, die enigste manier om in die hemel uit te kom. So ek wil vir julle sê, in 'n tyd waar daar onsekerheid is en dit mense nie weet, gebruik die geleentheid om te wys wie Jesus is. En dan, wat help my, is dat ek bid, altyd. Lukas 5:11 sê, hulle het alles gelos, ons laaste stuk. Jesus het soveel genade, selfs as jou maatjie nie vir die eerste keer luister, daar is genade. Weet julle, dat Andreas en Jakobus en Johannes het nie die eerste keer net alles gelos en gegaan. Hulle het, en dan teruggegaan, en weer vis gevang het. Ek weet nie wat het hulle gedink, maar Jesus het teruggegaan en by hulle gesit. Hy het vir hulle gewys wat is liefde en genade, en dit is wat hy wil hê ons moet vir mense wys. Maar as hulle goed gelos het hulle regtig vissers van mense geword. Ons weet, as ons die res van die Bybel lees, in die Nuwe Testament, het daai mans die hele wêreld omgegee met hulle lewens en wat hulle doen, en selfs hulle lewens gegee om Jesus se woorde aan te kondig. En so ek wil vir jou sê, ons is almal vissers van mense, en dit is wat Jesus roep ons om te doen. En ek bid vir julle in die tyd, ons sien so uit om julle weer te sien. Onthou die goed wat bietjie uitgestaan het vandag was, wees verantwoordelik, luister en wees gehoorsaam aan jou ouers, werk saam met hulle, ons hoop en ons bid, ons sien julle binnekort.